Goeiemiddag. Baie welkom by Kom ons gesels episode 6. Ietsie wat my nou al 'n hele ruk lank pla, is musiek. En spesifiek kindermusiek. Jy sien, tot en met die ouderdom van 7 luister ons Jan de Wet se loflaaitjies en ons sing Tannie Karike elke liewe woord saam. Na die ouderdom van 13 is dit heeltemal aanvaarbaar dat die kinders na Taylor Swift of Ed Sheeran of wie ook al deesdae in die mode is, luister. Maar wat nou van hierdie arme laerskoolkinders tussen die ouderdom van 7 en 13? Is die liedjie nie te suggestief nie, is dit vol vloekwoorde? Of dit is 'n baba liedjie of dit is 'n groot mens liedjie. En waarna moet die arme kinders nou luister? Soms sing hulle kliphard elke liewe woord saam, sonder dat hulle werklik weet wat dit beteken. So as daar enige kunstenaar daar buite is wat hierdie video van my sien, ek dink daar is sakke vol geld te maak as julle die mark gaan teiken tussen die ouderdom van 7 en 13, lekker, opwindende, vrolike, lekker dansmusiek gaan komponeer, skryf, sit musiek by julle rympies, sodat hierdie arme kinders liedjies het om na te luister en saam te dans. Want goeieste, my hart breek as ek sien, 'n 7-jarige ken elke liewe woord van hierdie naweek maak ons foute. Skus Appel, niks teenoor jou nie. Maar ja, miskien moet ons regtig 'n bietjie kyk waarna luister ons kinders en daaroor gesels. Want ek dink dit kan nogal 'n baie groot invloed op 'n kind se menswees in elk geval ook hê. So tieners, julle wat hierna kyk, dink 'n bietjie ook waaroor julle luister, waarna julle luister. Gaan luister na die woorde, voel of jy daarmee saamstem. Ek weet dit is 'n catchy tune, maar mens word ook soms geken aan dit waarna jy luister. So gaan maak net dubbel seker. Intussen, op hierdie yskoue maandagmiddag, wil ek vir julle sê sterkte vir die week en warm bly.